As ons saam staan, is ons sterker. Senwes Village en Afgri Town & Country is handelsmerke van Hinterland. Een collectieve platform waar verschillende handelsmerke, entiteite en producte saam kan staan om langtermijn waarde en volhoudbaarheid vir Suid-Afrikaanse landbou te skep. Die consolidatie betekent ons kan meer as 100 jaar se ervaring gebruik om 'n toekomsgerigte besigheid te bou. Ontdek 'n unieke gekonsolideerde manier van sake doen met Hinterland, waar alle paaie by mekaar kom.